Goeiemôre gemeente, kan julle my, ek het al vergeet hoe werk hierdie masjien. As ek toe praat, kan julle almal my hoor? Dit is verskriklik lekker om julle weer te sien. Waar was julle gewees? Ja. Hierdie vleuel hierso, die jonger gedeelte, julle almal kos uit. Sterkte vir julle jaar, is dit alright so ver? Lekker. Okay. Hou daai smaak tot die einde van die jaar, asseblief. Iemand sê net vir my die lekkerste tyd van sy lewe is tyd by skool. So, dis vreemd om ons die tyd omwens, né? Julle wil net klaar maak met skool, né? Moet julle klaar is met skool, dan mense en dis weer terug met skool. So, geniet dit ook. Terwyl hier so nou vreemde nuwe gesigte ook is, aan julle ook welkom en ek gaan gou vir julle kans gee om mekaar te groet, want ek moet julle nou iets vertel van of die mededelings is nog, en ek het nou nie mededelings, so ek gaan nie van haal, maar beweeg en praat gou met mekaar en dan groet julle mekaar. Julle mag gaan praat in die kerk. Ek kan dan seker vanoggend Louis vir julle uitsonder en vir julle sê welkom. Als Marie, Janie, Stein, het is verskriklik lekker om julle te sien, ons julle regtig mis. Een of ander rede lyk jy jonger vir my, ek weet nie, kom nie maar, so dit, ek hoor, die wegwees het goed gedoen, maar ek hoop die hier wees is nog beter, ek glo jy die vrystaat gemis. Het is verskriklik lekker om julle weer terug te hê. Hier is soos 'n klein viool, 'n groot viool hiervoor. So die kinders gaan ons musiek maak. Dit is ek is ook om daaroor. Die mededelings het julle voor julle, so julle almal kan lees. Ek gaan so een of twee goed uitlig. Die junior katedese begin vanoggend, so ouers wat dalk hier is vir die eerste keer, julle gaan sien, dan gaan op 'n stadium met kinderonderwys en die kinders vorentoe gaan kom en daarna gaan hulle na hulle klassies uitprobeer. So daar agter gaan persone wees wat hulle gaan kry. So dit is die voorskoolse kinders tot graad 7. Hulle gaan in hulle groepies wees. Hierso is so 'n inligtingstuk vir die ouers by die deure. Vir die junior katedese het vat so 'n vormpie, want die lees daardeur die program vir die jaar is daarin wat verduidelik ook dat die kinders met nagmaal, eredienste, is hulle saam in die erediens, dan is daar die katedese, so dit word alles daar lekker in verduidelik. En dan ons net vra dat die ouers ook, as daar kinders is wat vir die eerste keer dan vanoggend na die katedese toe kom, dat hulle net na die tyd hulle inligting op die forum sal inskryf in die klassies. Dis dit, en dan die senior katedese, dis nou hier is nog graad 8 iemand, 1 graad 8, kry. Net, dis 'n vervelige klas, net 1 graad 8. So, van graad 8 tot matriek, senior katedese vanaand, ons kom, half 7, 38, kom ons hier so in die lokaal langs by mekaar, so, agter die muur, is daar actually, trek, so, ons kom daar by mekaar, so almal is welkom, nooi julle vriende, en ons kan jy net so lekker saam vanaand. Dit is dan dit, en dan, wat is nog wat ek sê? Die 7 weke. Volgende Sondag, die 20ste, is die veidingsdiens vir Junior Akademie. So, as daar ouers is wie se kinders in Junior Akademie was, sal dit nogal spesiaal wees om dit ook by te woon. Lorraine kan vir jou kontak. Ons wil regtig ook die kinders wat destyds, Junior Akademie is hierdie jaar 10 jaar oud,
So, daar is 'n stukkie van 'n viering ook daarin, en ons wil van die kinders betrek, wat in die akademie was, tydens die erediens. En ja, kontak vir Lorraine, ons gaan die kinders gebruik op die erediens, daar gaan momente wees wat ons hulle ook gaan, daar gaan gesing word, Bybel gelees word, en ons het gepreek. En dan oor die 7 weke, die week daarna, die 27ste, het ons die 7 weke wat ons elke jaar mee besig is. Ons doen dit saam met Moedergemeente, Wesgemeente, 'n paar gemeentes in Stellenbosch wat dit saam doen hierdie jaar. En daar gaan boekies beskikbaar wees, maar dit is ook aanlyn. Jy kan by Moedergemeente se webtuiste gaan kyk, so jy kan aflaai daar is boekies beskikbaar. So ons moedig altyd die Bybelstudiegroepies aan om daai materiaal ook hierdie 7 weke te gebruik vir die eerste kwartaal. Of dan, julle 'n nuwe groep wil begin. 4 of 5 of 6 mense wat julle net vir 7 weke, nie vir die hele jaar nie, sê ons wil vir 7 weke wil ons 'n groepie bymekaar kom en kyk of ons net saam elke week 'n bietjie kan nader, dan kan julle hierdie materiaal gebruik. Selfs vir die kursus. Julle kry die boekies, ons kan vanaand ook daar praat en dit is verskriklik lekker om bietjie net iets te hê waar julle kan gesels, wat baie uitgewerk is wat julle kan hoor. En dan ons nou so lekker dat ons die Sondag oor die teks en die gedeelte wat ons in die boekie dan nou oor nagedink het in die week, praat ek bietjie ook met julle daar. Nou dink ek genoeg gepraat. Ja, laaste. Onder as jy 'n nuwe intrekker of besoeker is en wil hê ons kontak met julle maak, soos papiertjie, vul dit in, skeer dit af, gooi dit in die dan of 'n maatjie of by die kantoor kan jy dit ingooi. Daar's nergens plek vir mededelings of afkondigings eintlik in die erediens, dis altyd maar sleg. Ons raak rustig, ons raak bewus daarvan dat die Here nou hier is. In die begin van die jaar is daar klomp stemme rondom ons. Mense wat vir ons sê voorspoed vir die nuwe jaar, mense wat al begin kla oor die jaar. Selfs die winkels en die media probeer op hierdie tyd van die jaar mense se aandag kry. Selfs die terugskool toe advertensies, wat lyk my al Kersfees al begin het, net. Jy probeer die aandag kry, die begin van die jaar begin af. So daar's heeltyd stemme en 'n klomp inligting rondom ons. Maar dalk is daar ook in jou eie gemoed vanoggend stemme in jou hart van bekommernis, dalk onsekerhede, dalk stemme van hartseer oor verlies, dalk van moedeloosheid oor dinge wat dalk nie uitgewerk het soos wat jy gehoop het of gebid het nie. Maar tussen al die stemme om ons en in ons, hoor ons ook die Here se stem met jou groet. Hoor dan ook vanoggend die Here se stem wat jou groet met die woorde: vrede vir jou. Vanoggend moet ons ook bely dat ons nie altyd God se stem hoor nie. Ons moet bely dat ons vanoggend deur al die stemme om ons en binne ons nie altyd fyn genoeg luister en stil raak om God se stem te onderskei. Ek wil graag vanoggend vir julle die gebed van Richard Foster lees, wat dit vir my so mooi verwoord. Kom ons luister na hierdie aangrypende gebed. Here, daar is geraas in my hart. Al word dit soms stil rondom my, is dit of die geraas binne my net nie wil stil word nie. As ek besig is, plaat dit my nie so erg nie. Dan is dit maar soos donderweer wat in die verte is. Maar wanneer ek snags in die stilte lê en pyns, dan word die ver af gedreun 'n skrikwekkende storm. En die klank is nie die majestueuse musiek van 'n simfonie wat opwek tot 'n magtige crescendo nie meer. Dis soos die oorverdome gekletter van God en pan. En ek is magteloos om dit stil te maak hier in my. Here Jesus, U het eens die wind
en die golwe aangespreek, en dit het stil geword. Maak dit my stil wat binne my. Laat my U stem hoor, en vrede in my hart heers. Ek wag, stil, geduldig, tot ek U liefdevolle stem hoor. Wees stil en weet, ek is hier. Amen. Ons het die gebruik om die Christuskers aan te steek, het vanoggend Stein, en ek vra of jy die Christuskers aansteek, doen jy nog sulke goed? Ek sê nie maar. Maar ek het die jaar vanmorgen, sy het jaar vanmorgen, wie weet jy dit? Ek nou dit. Wanneer ons 'n kers aansteek by 'n verjaarsdag, dan vier ons lewe. Gewoonlik vra ons iemand wat verjaar en dis kan lekker is om Stein ook te vra. En onthou nou môre as julle 'n verjaarsdagkersies vir julle ma aansteek. Dan vier julle lewe. Dis wat so lekker is wanneer ons die Christuskers aansteek in die erediens. Dan word ons herinner aan die God van lewe wat hier is. Die lig wat na die wêreld gekom het. So mag jy tydens die erediens, mag jy ook nou en dan dwaal na die kers toe, en mag jy herinner word dat die Here Jesus Christus, die lewende opgestaane God, hier nou by ons. Kom ons loof vir die Here wat hier teenwoordig is met die sing van lied 196. Ons gaan staan en ons sing vers 1, 2 en 3. Open ek hemel, Hemelvader, vers 1, 2 en 3 van lied 196. Geen druk op julle nie, dan mag julle nie fout doen. Dankie julle. Ons gaan nog baie van julle sien hierdie jaar, né?
agter daai snare. Die kinders kan tot vorentoe kom. En die wat ons kinders voel. Môre julle. Gaan dit met julle? Wie van julle het hierdie jaar nou wat begin het vir die eerste keer skool gegaan? Wat van julle? Graad 1 korings, wat is graad jy? Jy is in die HC-klas, jy? Graad 1? Jy het graad 1. Wie is graad 1, Stefan? Jy is by die wat konyne? Wat? Die E-korings, so jy is by die HC's. Wie van julle is hoërskool, in die hoërskool? Jy is in die hoërskool. Wat graad jy? 6. Jy het al geskiep aan. Sy eerste jaar in graad 6. Sy eerste dan, dat is maar die eerste jaar in graad 6, ja. Dit is daar ook, julle jare het anders gewerk. Ek was 2 jaar hoofseun gewees in graad 9. Baie welkom terug, slecht om julle te sien. Wie van julle hou van wegkruipertjie speel? Die meeste van julle, nee. Ons gaan vanoggend wegkruipertjie speel. Ja, maar ek het gedink, ek gaan 'n bietjie chaos wees as die hele vrae om weg te kruip. So, ek het 'n maatjie saamgebring wat gaan wegkruip. Sy naam is Smiley. Stel dit toe. Ja, Smiley. Okay. So, ons gaan dat Smiley wegkruip en dan gaan julle hom soek. Julle weet nie so wegkruip nie. Nee? Okay. Iemand kruip weg en dan soek jy die persoon. Nee. Goed. So ek gaan dat Smiley wegkruip nou en dan moet julle vir Smiley soek. Okay, so Smiley gaan nou wegkruip. Okay. Jy gaan vir Smiley soek. Okay, soek gou. Kry vir Smiley. Soek hom, julle gaan kry. Okay, hier is hy. Hier is hy. Hoe moet jy dit kry? Hoe moet jy dit kry? Met Smiley, laat hy ongelukkig raak. Hoe jy geweet was hy? By my die skool uithaal. Was het moeilik geweest om te kry? Hoekom nie? Julle het gekyk. So wegkryp dit die werk, ons doen nie echt so nie. Goed, kom ons probeer weer. Almal kyk daai kant. Julle almal. Iemand probeer. Ek gaan nou vir wat oor te maak met. Ek gaan Smiley nou wegsteek. Goed, julle kan weer kyk. Dis ook. Dan nie almal nie, dan gaan al meer gawas wees. Reg. Ek vir julle 15 tellings om te kry. Ek trek weg gooi. 10, 9, 8, 7, 3, 2, 1. Wat? Wat is hy? Hierso is hy. Dit is skerp. Hierso is hy. Julle sou my gekry het. Julle skerpsinnig is daar sou dit gesien het. Goed. Hoekom kon julle hom nie kry nou nie? Julle sou dit glad gekry het. Né? Julle het nie gesien dit maar insit nie. Nou partykeer, ek weet nie of julle al so wegkruipertjie gespeel het, dan kry jy die perfekte wegkruipplek. Nee, ek en my boetie het al op die plaas gespeel, want partykeer kry ek so lekker wegkruipplek. Hulle het later aan geel op om ons te soek. Hulle sê dit kom net uit wanneer die dag die son is besig te sak. Jy het julle al so wegkruipplek gekry, die perfekte wegkruipplek. Ja, jy kry seker plekke, né? Ja. En dit jy gekry het weer. Dit lyk so. Ja. Ja, as jy 'n goeie wegkruipplek het, né, dan wen jy die hele tyd. Ja. Hoe jy dit, maar iemand het hom later gekry, is dan weer langs jou, né? Ja. Nina vra baie van verlede jaar af nou, dit is amazing.
Reg julle. Onder 'n bed is altyd 'n goeie plek vir die eerste 2 keer. Goed. Nou, julle geweet, daar's nêrens waar jy kan wegkry vir die Here nie, vir die Jesus nie. Maak nie saak wat jy doen nie, jy kan nie vir die Here wegkry nie. En dit hoef jy nie bang te maak nie, want baie keer dink mense, Jesus sien my die hele tyd en dit maak my bang. Nee. Die feit dat ons nie kan wegkry vir die Here nie, dat ons die hele tyd kan sien, dit maak ons bly. Want ons weet, hy is altyd naby ons, hy is by ons. En dis wat lekker is om te onthou van hierdie jaar. Hy is in ons hart, hoe naby kan dit wees? Hy is by ons, in ons. So ons kan nie wegkry vir die Here nie, hy is altyd by ons, we sien ons altyd. En dit is wat ek wil hê wat julle hierdie jaar moet onthou. Dat Jesus altyd by is en dat hy hulle raak sien. En dat dit weer opgewonde maak, bly moet maak. Ek wil graag net iets doen voordat julle na julle klasse toe gaan. Ek wil vir julle bid. Kan ek maar? Okay, waag julle oor toe aan dit. Here Jesus, dankie dat ons nooit vir U kan wegkry nie, omdat U ons altyd kan raak sien. Hoekom? Want U is by ons. Here Jesus, dankie dat ons dit weet ook van hierdie jaar, met al die onsekerheid en onbekende goed wat gebeur, weet ons Here, U is by ons. En ek wil elkeen van hierdie kinders vanoggend aan U opdra en vra Here, hulle baie styf vas en leer hulle in hierdie jaar dat hulle nooit bang hoef te wees nie, omdat U by hulle is. Dat U hulle sal beskerm en styf vashou. Ons bid dit in die naam van Jesus, wat vir ons gesterf het, sodat ons van altyd kan lewe. Amen. Goed. Enige opstaan. Daar is ons mense daar agter. Hulle gaan vir julle help om watter graad groepies in te gaan. Goed, wees dat julle weet waar julle moet wees, né? Okay, dankie julle. Ons kry die wet van die Here in Deuteronomium 6:5 en dan Deuteronomium 6 word verder gesels. Dit is die wet, die voorskrifte en die bepalings wat die Here julle God my beveel het om julle te leer, sodat julle daarvolgens kan lewe in die land wat julle in besit gaan neem. So sal jy die Here jou God jou lewe lang kan dien en gehoorsaam wees aan sy voorskrifte en die gebooie wat ek jou gegee het, jy en jou hele nageslag, en dan sal jy 'n lang lewe hê. As jy luister, Israel, en as jy gehoorsaam is en lewe volgens my gebooie, sal jy voorspoedig wees en uitermate baie word in die land wat oorloop van melk en honing. Dit is wat die Here God van jou voorvaders beloof het. Luister Israel, Shama Israel, baie bekende woorde vir die Jode. Die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here God lief hê met hart en siel, met al jou krag. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet jy in jou gedagtes moet aan bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders, jy moet dit daar praat, as jy by jou huis is, of jy op pad is, as jy gaan slaap, en as jy opstaan. Jy moet dit as 'n herinneringsteken vasbind aan jou hand. Dit moet 'n merk op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkosyne en op jou stadspoorte. Nadat die Here die 10 gebooie gee vir Moses in Deuteronomium 5, hoor ons in hierdie gedeelte dat hulle moes lewe volgens hierdie wette. Dis hulle moes lewe. Ouers moes vir hulle kinders die hele tyd verduidelik waar gaan die wet. Hulle moes dit inskerp. Mense lees amper hierso en kry 'n idee, hulle moes aan die slaap raak met die wet in hulle gedagtes, hulle moes wakker word daarmee in die oggende. Hoekom? Want die Here wil nie hê dat sy kinders van hom moet vergeet.
maklik gebeur dit nie dat ons van die Here vergeet het. Ek kan die eie lewe daaraan dink. Hoe maklik vergeet ons nie van die Here nie. Ons kom dit agter in die manier waarop ons besluite neem. Ons neem baie keer 'n besluit, dan gebeur iets en sê ons, Here, wil jy nie nou kom regmaak nie. In plaas van dat wanneer ons die besluit neem, dat ons vir die Here vra, Here, help ons om U wil te soek dan. Of dink 'n bietjie aan gesprekke wat jy het, waar jy betrokke is. Hoe dat mense hooploosheid en pessimisme as te ware aanvuur in die gesprekke. Hooploosheid en pessimisme wat baie keer grens aan ongeloof. Die Here gee sy wet vir sy kinders, sodat ons hom sal onthou. Maar die Here het ook sy wet vir ons gegee, sodat ons sal onthou, dat die Here ons nie vergeet nie. Ek wil vra dat ons nou so sal bly sit, en dan sing ons lied 519, vers 1 tot vers 4, wees stil en weet, ek is die. Stel je voor iemand kom by die werk, eerste dag by die werk, en die persoon kry 'n boodskap van die baas se kantoor, dat hy die baas moet sien. Die persoon gaan na die kantoor toe, maak die deur oop, en soos wat hy inkom, wil hy nog sit, en daar sit die klomp direkteure ook om 'n tafel, en die baas begin praat met die persoon, die werker, en vertel vir hom van die paar goedjies wat hy verkeerd gedoen die vorige jaar, en die gevolge word uitgespel vir die armsalige siel. Eerste dag van die werk, in die baaskantoor, oor die goed wat hy verkeerd gedoen. Of, dink jy in 'n tiener, skool, en die skoolhoof laat weet, die tiener, ons maak dit meisie, sy moet na die kantoor toe gaan oor die manier waarop sy in die klaskamer teenoor die leerlinge en die onderwyser gepraat het. Nou stel jy 'n bietjie, verbeel jou, dink jou in so 'n situasie. As jy so werker of so tiener is, wat sal jou verwagting wees van die situasie, daar so in die baas se kantoor of in die skoolhoof se kantoor? Dalk dink jy daar gaan een van die dissiplinering plaasvind. Wel die werker se geval wel aflegging, gaan gefire word. Die tiener se geval dalk detensie of selfs skorsing. Want ons verwag dat wanneer jy iets verkeerd doen, daar sekere gevolge sal wees. Wanneer jy die wet oortree, dan word jy gestraf.
wanneer jy ongehoorsaam is teenoor jou ouers, dan is daar sekere gevolge. In die Ou Testament ontdek ons die volk Israel. Ons ontdek hulle as God se kinders. Ons lees in die boek Jesaja hoe dat Jahwe se kinders ongehoorsaam was aan hom. Hulle het afgode begin aanbid, hulle het nie geluister na die waarskuwings van die profete nie. Hulle het ook aan minder die tempel begin besoek, hulle het afgedwaal van die wet, aan minder nagekom, en selfs van die konings het nie meer God se wil gesoek nie, maar eintlik hulle eie wil. Die volk dwaal weg van die Here af. Die Here roep die volk by monde van die profete om weer terug te keer na die Here toe. Luister na die woorde van Jesaja 42, vers 18 tot 25, en so 'n paar van die verse daar lees. En wanneer ek dit lees, vra jouself af, wat gaan die gevolge wees van wat hier gesê word? Luister net gou hierna. Luister julle dowes, kyk, julle blindes, dat julle kan sien. Is iemand so blind soos my dienaar, so doof soos my boodskapper wat ek stuur? Is daar iemand so blind soos die een wat vir sy sonde gestraf is, so blind soos die dienaar van die Here? Julle het baie gesien, maar nie aggeslaan daarop nie. Julle het gehoor, maar julle luister nie. Vers 24. Is dit nie die Here nie, hy teen wie ons gesondig het nie? Ons wou nie sy wil doen nie. Ons wou nie na sy woorde luister nie. Daarom het sy toorn teen ons ontvlam, die geweld van oorlog. Daar was vlamme rondom hulle. Maar hulle wou nie verstaan. Dit het hulle gebrand, maar hulle wou dit nie ter harte neem. Dis interessant, wanneer mens kyk na die 1983 vertaling en die opskrifie wat die Bybelvertalers gekies het vir daardie gedeelte, dan noem hulle dit Israel is doof en blind. Die Nuwe Lewende Vertaling amper dieselfde. Israel weier om te hoor of te sien. Volk is hardkoppig. Hulle luister nie na die Here nie. Nou, met dit in gedagte, vra jouself af, wat moet nou gebeur? As die volk nie wil luister na die Here nie, as hulle doof en blind is, wat gaan die gevolge wees? Wat dink julle moet gebeur? Kom ons lees dan vanoggend Jesaja 43, vers 1 tot 7, die gedeelte wat direk hierop volg. Ek die Bybel staan oopmaak as julle wil volg. Bekende gedeelte. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. As jy deur water moet gaan, is ek by jou. Deur riviere, hulle sal jy nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal ek jou nie skroei nie. Die vlamme sal jy nie brand nie. Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egipte as losprys vir jou, Kus en Seba in jou plek. Omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou lief het, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Ek bring jou kinders van die ooste af, ek maak hulle bymekaar van die weste af. Ek sê vir die noorde gee, vir die suide moenie terughou nie. Bring my seuns van ver af, my dogters van die uithoeke van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem word, elkeen wat ek geskep het tot my eer, wat ek gevorm het, wat ek gemaak het. Dit is die woord van die Here. Hierdie is eintlik verrassende woorde. Die volk is ongehoorsaam, net in die vorige verse, is ongehoorsaam, is doof en is blind, luister nie na die Here nie, is hardnekkig, hardkoppig. Ons verwag die Here gaan straf. En dan hierdie aangrypende woorde. In die oorspronklike Hebreëus is vers 1 so mooi.
Ve'ata hu amar Adonai. Maar nou, so sê die Here, dis asof daar 'n verrassende element is hierso. Maar nou, julle het verwag daar gaan strafaankondiging wees en oordeel, maar dan hierdie aangrypende, hoopvolle woorde. Moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. Ons verwag iets heeltemal anders. Van ander mense en ook van jouself sê jy dalk verwag dat optrede teenoor so hardkoppige en ongehoorsame volk anders moet wees. Maar God is nie 'n mens nie. Ons ontmoet in hierdie eerste verse van Jesaja 43 wie die Here God is. Ons ontdek die hart, die karakter van God. Hierdie woorde fokus nie op straf nie, of op oordeel, of op hoe onbetroubaar mense is nie. Die Here kon nou 'n lysie gemaak het en gesê, julle was so terrible geweest. Ek noem al die goed wat julle gedoen het, en daarom gaan ek julle nou straf. Dis nie wat die Here doen nie. Ons ontmoet in hoofstuk 43 wie God is. Met 'n nuwe jaar wat voorlê, word jy dalk ook gekonfronteer met uitdagings en verwagtinge. Dalk is daar uitkomste in hierdie jaar waarvan jy onseker is. Dalk begin jy met iets nuuts hierdie jaar. Dalk is jy angstig oor operasie wat dalk voorlê, onsekerhede, die onbekende, finansiële uitdagings, dalk 'n oorweldigende werksdae. Selfs dan is hierdie woorde ook vir jou. Moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. Wie is dit wat hierdie woorde sê? Dis die Skepper God. Dis die God wat in die Hebreëus bara en yatsar. Die God wat skep en vorm. Presies dieselfde woorde wat ons kry in Genesis 1 en in Genesis 2 wat ons lees in die skepping. Maar yatsar. Die Here God is die een wat uit niks, uit chaos iets kan voortbring. God is die een wat verras met nuwe moontlikhede en nuwe potensiaal wat hy skep. Ons ontmoet in Jesaja 43 'n God wat baie naby aan sy kinders is. Ons ontmoet 'n God wat ons verbeelding aangryp, wat baie meer en groter dinge kan doen as wat 'n mens in jou swakheid ooit kan verwag of kan doen. Ons ontmoet die onbegryplike, groot en almagtige Skepper God in hierdie gedeelte. Die Hebreëse woord, klink soos 'n Hebreëse lesing vanoggend, maar die Hebreëse woord gaal wat met verlos vertaal kan word, is eintlik 'n baie interessante woord. Dit word eintlik gebruik in familiereg, so dis 'n regtegniese woord. Dit kan verstaan word in die sin van wanneer 'n familielid in die moeilikheid kom en sê maar finansiëel in die verknorsing kom en so in die moeilikheid kom dat hy of sy gearresteer word en tronk beland en dan kom 'n ander familielid en kom betaal die familielid se skuld om so 'n persoon los te koop. Dit is die woordjie wat verlos hier in gedagte het. So dis 'n regstegniese term. Iemand wat losgekoop word deur 'n ander familielid. En dis hoe mooi een teoloog sê dat Jahweh hierdie familielid is wat getrou bly aan sy verbond deur sy kinders te verlos, los te koop van wat? Van vervreemding, van angs, van skuldgevoel. Dit is ook interessant dat die uitdrukking jy is myne in die Hebreëus waarskynlik ook uit die Arabiese agtergrond kom en verwys na God in terme van die eiendomsreg wat hy oor Jakob Israel het. Wat beteken dit? Al het die vyande van Israel hulle vir 'n tyd lank weggeneem. Ons weet die ballingskap vol. Al het 'n ander volk hulle as te ware gaan vat. Kom sê die Here in hierdie gedeelte,
ek sal julle nooit prys gee. Niemand kan julle ooit van my afvat. Dat is dit Calvin wat op 'n stadium gesê het, God weier om sy regmatige eiendom prys te gee. God weier om sy regmatige eiendom, wie is dit? Ek en jy, sy volk, sy kinders. Ons is God se eiendom. God weier om ons prys te gee. Niemand kan God se kinders van hom af wegvat. Ons is sy kinders. Hy hou ons vas. Ons behoort aan hom. Ons hoor dan in die eerste verse, eintlik net die eerste vers wat laat, hoe dat verlossing aangekondig word, hoe dat daar verder na Israel geroep word, op die naam, totdat daar verklaar word dat daar 'n verhouding is. Jy is my verhouding. Hierdie verbondsverhouding herinner ons ook daaraan dat ons onvoorwaardelik deur God aanvaar word. Ons word onvoorwaardelik deur God aanvaar. Wens ek in die hele tyd net daaroor praat. As jy dit in jou lewe het, dat jy onvoorwaardelik deur God aanvaar word, net soos wat jy is, sonder dat jy bang hoef te wees dat God jou gaan verwerp. As jy net daaraan vashou vir die res van jou lewe, gaan jy spaar van 'n klomp onnodige skuldgevoel. Ek wil eintlik vir julle sê, hoor dit, hulle vergeet dit ervan. God aanvaar jou onvoorwaardelik, net soos wat jy is, sonder dat jy eers hoef te verander en bang hoef te wees dat God jou gaan verwerp. Dis wat onvoorwaardelik aanvaarding beteken. En vir die volk Israel gaan God verder en sê, maar julle hoef nie eers te presteer nie, voordat ek julle gaan lief hê nie, of julle gaan aanvaar nie. Ons lees tussen hoofstuk 42 en 43, nie dat die volk tot bekering gekom het nie. Hulle het nie tot bekering gekom voordat God aanvaar het nie. God aanvaar die volk onvoorwaardelik, sonder dat hulle eers iets van hulle kant af hoef te doen. Dis die verbondsgod wat met ons praat. Dis wat by die doop gebeur. God kom na 'n babatjie toe en sê, ek het jou onvoorwaardelik lief. Maar verstaan jy niks hiervan? Jy gaan ontdek in jou lewe. Dit is die God van wie Jesaja 43 praat. Dit is ook belangrik om te sien watter waarde God se kinders in God se oë het. Sy kinders is so kosbaar dat hy bereid is om hierdie groot en ryk en magtige nasies in hulle plek te gee. Nou wie hierdie nasies presies was en wat die geskiedkundige agtergrond was en hoekom dit so belangrik was, dis is so belangrik. Dit is belangrik om te verstaan dat God absoluut toegewy en met oorgawe aan Israel dit duidelik wil maak dat hy bereid is om hierdie hoë losprys vir hulle te betaal. Hy sal hulle loskoop vir hierdie groot prys te betaal. En eeue later, nadat Jesaja 43 al geskryf is, 500-600 jaar voor Christus, eeue na dit, hoor ons weer hoe dat daar 'n prys vir die hele skepping gegee het. Deurdat Jesus aan die kruis vir die ganse mensdom gesterf het. Die losprys vir alle mense. Weer 'n keer in die Hebreëse taalkonstruksie, in vers 3 is dit so mooi, waar daar vertaal word, ek is die Here God, waar werkwoord baie interessant. Dit kan eintlik vertaal word met, ek is die Here God, ek was die Here God, en ek sal vir altyd die Here God wees. Dit is 'n voortdurende realiteit. Dit is die heeltyd so. Hierdie is die God van Abraham, Isak en Jakob, die verbondsgod. Die Here God is met volle oorgawe ons God. Hy is die verbondsgod van gister, vandag en môre. Hy is die een wat eerste gekies het om in 'n lewende verhouding met ons te leef. Hy is oral en altyd daar. Die Here God is 100% verbind, committed teenoor ons in hierdie verhouding. Jy kan dit glo. Mag ek die vraag vra aan myself en aan jou so vroeg in die jaar, met hoeveel oorgawe is jy betrokke in hierdie verhouding?
Wat staan ons nou te doen? Wat is ons verantwoordelikheid? Hoe reageer kinders van God wanneer hulle hierdie waarheid hoor? Hoe lyk 'n lewe van oorgawe? Die eerste ding wat ons moet doen wanneer ons hierdie beloftes van Jesaja 43 hoor, is dat ons God op sy woord sal neem. Ons moet vertrou dat dit wat hy vir ons sê waar is. Ons moet glo. Ons moet glo. Ons moet glo dat ons vir God kosbaar is. Ons moet glo dat die Here God gekies het om met jou en met my in 'n intieme verhouding te leef. Ons moet glo dat ons geliefd is in die oë van God. Hierdie geloof word versterk deur die manier hoe God na ons kyk. As jy besef dat God na jou kyk met oë vol liefde en aanvaarding, versterk dit hierdie geloof. God het jou lief, oneindig, net soos wat jy is. God se oë is vol liefde. Wanneer die Here in vers 6 na die ballinge verwys as God se seuns en dogters, dan veronderstel daardie benaming 'n intieme verhouding tussen God as vader en moeder met sy en haar kinders in hierdie familie. Dit is hierdie onbegryplike verbondsliefde wat mense aan God verbind. Ek het begin weer gesê dat Jesaja 43 vir ons wil kom sê wie en hoe hierdie God is. Ons het begin weer na te dink oor God en ek wil afsluit weer na te dink oor wat hierdie gedeelte sê oor my, wat dit van my vra. Wat is die oproep wat ek hoor in hierdie gedeelte? Ons het gehoor dat ons kosbaar is en dat die Here God ons as sy geliefde kinders raak sien en dat hy 'n verhouding, 'n lewende verhouding met ons wil leef. Maar om beter te verstaan hoe hierdie verhouding lyk en wat van ons verwag word, maak dit tog sin om verder te lees in Jesaja 43 van vers 8 af. En luister gou hierna. Wat is my verantwoordelikheid? Wat vra God van sy kinders? Laat my volk hierheen kom. Die volk wat blind is, al het hulle oë. Wat doof is, al het hulle ore. Laat al die nasies bymekaar kom. Al die volke moet teenwoordig wees. Watter afgod kan hierdie dinge aankondig? Wie kon vooraf sê wat gebeur het? Laat hulle getuies bring, dat die hulle saak bewys, en die wat luister kan sê, dit is waar. Israel, julle is my getuies, sê die Here. Israel, my kinders, julle is my getuies. En ook my dienaar, wat ek uitverkies het, sodat julle my kan ken, en in my kan glo, en kan besef, dat ek die Here is. Voor my was daar geen God, en na my sal daar ook nie een wees nie. Ek is die Here. Buiten my is daar geen redder nie. As verbondskind, as gedoopte, word ek opgeroep om 'n getuie te wees van die Here God. Dit is interessant. Vers 8 sê, ja, al is julle doof, al is julle nog blind, word ons nog steeds geroep en word ons toegerus deur die Heilige Gees om gestuurdes, getuies te wees van die Here God. Ek en jy moet getuig oor wie God is. Ons moet so leef dat mense sal weet en sal sien en sal glo wie hierdie God is. Mag ek en jy in hierdie week dan so gaan leef dat ander mense God se beloftes sal kan hoor en sien. Moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. Mag ek en jy dit glo, en mag die mense hierdie week ons paai kruis, mag ons dit beleef. Amen.
Ons almagtige Hemelse Vader, dankie dat U ons eerste lief gehad het. Dankie Here dat U ons onvoorwaardelik aanvaar, net soos wat ons is. Dankie dat U 'n God is wat 100% in my glo, dat U self vir ons gegee het. Heilige Gees, help ons om dit te glo. Mag ons elke belofte van die Here glo en dit leef. Here, dankie dat U na my, 'n geredde sondaar, kyk met oë vol liefde. Ons bid as 'n gemeente tot U en ons vra Heilige Gees dat U elkeen van ons sal gebruik om as gestuurdes, disippels van Jesus, hierdie week 'n verskil in die wêreld te gaan maak. Sodat mense sal weet, sodat hulle sal glo, so nie bang te wees nie. Ons is verlos. Ons is op die naam geroep. Ons behoort aan U. Ons kry 'n geleentheid om die vrede dankie te sê, ook met ons offergawe. Ons sluit af met die 5.9 vers 1 tot 4. Ons bly staan vir die seën en daarna sing ons vonk lied 38 vers 1 en 2 en dan kan ons lekker gaan saam kuier in die klein saaltjie, daar is soos iets om te drink. Nie weg af te leer, ek het iets gedrink. Julle hoef nie te gaan leer nou nie, daar is nie huiswerk, ek wil huiswerk kry. Die boeke oorgetrek al, seker iets oor. Okay, so julle hoef nie dit te doen, julle kan 'n lekker kopie koffie of tee of iets sterkers tee, rooibos tee en drink. Ons staan, en dit is hier met 5.9.
Wanneer julle nou die seën van ons redelike God ontvang, weet dat God baie naby aan jou is. Dat hy jou liefhet, dat hy op jou naam geroep het, en toe jy gedoop is, het hy gesê, ek is jou God. En ek wil hê jy moet so leef dat ander ook in my sal glo. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader en Moeder, en die intieme nabyheid en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is nou en sal vir elke oomblik in hierdie week met jou wees. Amen.